Hey, men, baie hartelijk welkom bij vanochtendse dienst hier van A Church in Cullinan. En ons gaan so 'n bietjie vir oom Jan, wie se plek is, adverteer. Baie dankie vir oom Jan Erasmus. Ek sal hom later afneem om vir julle wys hoe lyk hy, vir die geleentheid om hier van die pragtige venue die woord van die Here te mag bedien vanochtend en ook te mag musiek maak. Ons beskou dit as 'n besondere voorreg om vanoggend in Cullinan by hierdie pragtige klein Durbanwyker kerkie te wees om die naam van die Here groot te maak. Ons gaan dan ook na die diens vandag en die recording, aan die baie dankie vir julle bystand en hulp, begin ons met die recording van ons musiek vir my en Ria, waar Hendrik hoef ons help met die verwerkings van die musiek en ons gaan dit beskikbaar stel so dat u dit kan koop vir die van u wat die graag sou wil hê. Hartelijk welkom aan elkeen wat verjaar in die week, wat nog gaan verjaar, wat reeds verjaar, die huweliksherdenking so krag in die blad is. Mag die Here u ryklik seën en kan ons vanmôre vir die Here sê dankie dat ons nog in die lewe is en gesond is. Ek kan maar nader staan, mevrou Kreer, dat ons gaan begin sing in die naam van die groot man. Kom ons by die groep vinnig onthoofde. Baie dankie, Hemelse Vader, vir die voorreg om vanmôre in hierdie plek te mag wees om die naam op te lig, groot te maak en te verheerlik. Here, opreg sê daar dat al die lof en al die dank kom u toe en ons wil die prys en eer vanmôre in Jesus se wonderlike naam. Ons gaan so 3 koortjies sing, sing saam lekker daar by die huis, geniet dit saam met ons, en daarna gaan ek die woord van die Here in die voorhou, soos wat die Here dit op my hart gelê het. Amen.
dank ek dus vir eer. Dank ek toe ons soos een strand in die beter sing, ek en jy, ook sonder muziek. Frans van Leeuwen. Dat is Frans van Leeuwen. Gerard Fons. Resilieren. Thank you.
Psalm van David. Die opskrif van die psalm sê tereg, die Heere beskerm die gelovige. Maar die geskiedenis wat lei tot hierdie psalm van David, kom uit Samuel 21, 1 Samuel 21. En ek dink ek gaan vir u daar begin, om net so bietjie agtergrond te skep oor waarvoor David so bly was. Die opskrif van 1 Samuel 21 sê, daar as vluchteling in Nob, Gad en die spelonk van Adullam. En David het in Nob aangekom by die priester Ahimelig, en Ahimelig het David bewend te moed gekom en hom gevra, waarom is hy alleen? Is daar dan niemand by u? En David sê aan die priester Ahimelig, die koning het aan my opdrag gegee en aan my gesê dat geen mens iets van die saak weet waarvoor ek jou stuur en dat ek jou opdra nie. Daarom het ek die dienaars 'n sekere plek aangewys. Maar nou, wat is hier by u? Geef my brood in my hand of wat beskikbaar is. Die priester het David geantwoord gesê, hier is geen gewone brood by my nie. Hier is net heilige brood. As die dienaars hulle maar net vir vroue in ag geneem. Toe antwoord David die priester en sê vir hom, sekerlik is die vroue aan ons onthou soos altyd wanneer ek uitreik. Dus is die uitrustings van die dienaars heilig, alhoewel dit 'n ongewyde onderneming is. Hoeveel te meer as hulle vandag weer die uitrusting geheilig word. Toe gee die priester hom die heilige brood, want daar was geen ander brood nie behalwe die toonbrood wat vir die aangesig van die Here weggeneem word, om vars brood neer te sit op die dag as het weggeneem word. Maar daar was een man uit die dienaars van Saul, wat dieselfde dag opgestyg was voor die aangesig van die Here, en sy naam was Doeg, die Edomiet, die opsigter oor die veewagters van Saul. En David sê vir Ahimelig, is hier nie 'n spies of 'n swaard by nie, hy is ongewapen, want ek het my so swaard, sowel as my wapens nie met my saam geneem, omdat dit die opdrag van die koning dringend was. Toe sê die priester, die swaard van Goliat, die Filistyn wat u in die dal van die Terpentyn hoog verslaan het, hier is dit in 'n mantel toegedraai, agter die skouerkleed. As u dit vir u wil neem, neem dit, want behalwe dit is hier geen ander nie. Toe sê David, daar is nie nog so een nie, gee dit aan my. Ek wil net so kom ek hier by die stilstaan, David daag op sonder voedsel, hy daag op sonder dat daar by hom 'n wapen of 'n swaard is waar hy homself kan verdedig. En terwyl hy die priester is, sê die priester vir hom, neem die toonbrode, want dit is al brood wat daar is, en hy gee vir hom die swaard van die Goliat die Filistyn wat David verslaan het. En David sê vir my, sê vir hom, gee my daai swaard, daar is nie mos so een, ek sal neem. En ek wil vanmôre vir u sê dat die Here sal jou vyand se wapens in jou hande gee. Wil jy vanmôre saam met my sê amen? Met ander woorde, dit wat gebruik sal word om jou te vernietig, sal die Here aan jou oorhandig en dit sal tot niet verklaar word. Dieselfde wapen wat gesmee was om die Israeliete mee te verwoes en die Israeliete op vernedering te bring en David en Saul op vernedering te bring, word die wapen waarmee David homself kan verdedig en hy neem dit wat hy sê, daar is nie nog so 'n wapen nie, gee dit aan my. Dit was 'n reus se wapen. Ek probeer my indink, nie naast om die so groot of so machtige oorlogsman of gevechtsman soos Goliat, en kry wel hierdie wapen in die hande en sê, gee dit vir my, ek sal hierdie wapen gebruik wat eintlik eens bedoel was om my te verdedig.
Jylle wil vermoorde elke wapen wat die kinders van Jylle gesmeer word, om hulle te verwoes en te vernietig, wil hy vir jou en jou hand gee. Hy sal in een skouerkleed en een mantel toegedraai wees, met ander woorde, dat die wapen sal krachteloos wees. Wil die saamd en sê aan, kan ons Jylle vermoorde daarvoor loof en prijs, dat elke wapen wat in ons gevorm word, sal niks uitdruk nie, maar hier is baie interessant, en daarom het ons klaargemaak, en die dag van Saul al weggevlug, en by Agis die koning van Gat gekom, maar die dienaars van Agis het hom gevra, is dit die Dawid die koning van die land nie? Het hulle nie vir hom in die koordanse gesing en gesê, Saul het sy duisende verslaan, maar Dawid sy 10,000. Hulle herken hom as een man van die Here, hulle herken hom as die koning, hulle herken hom as die vechter, as die oorwinnaar, maar Dawid word bang, en Dawid het die woorde ter harte geneem, en baie bevrees geword van Agis die koning van Gat, en daarom het hy hom oor hulle oë krankzinnig aangestel en homself mal gehou. Onder hulle hand en op die deure van die poort gekrap en sy speeksel in sy baard laat afloop, sodat hulle moet dink hy is verstandelik gestremd, sodat hulle moet dink daar stond moet om, sodat hy hulle aandag kon aflei. Daarom sê die koning Agis aan sy dienaars, julle sien toch die man is krankzinnig, waarom bring jy hom na my toe? Het ek gebrek hoe krankzinnig is? Dat hierdie een bring om sy krankzinnigheid by my uit te haal, moet so een in my huis kom, en die verhaal is dat die koning wat omgang, en direk hierna skryf Dawid Psalm 34. En dit is dan die gedeelte waar ek vanoggend met u wil praat. Ek wil met u praat oor die vrees van die Here. Die vrees vir die Here. Ons lewe verseker in 'n tyd waar mense God minder ag as wat hy is. Ons lewe in 'n tyd waar mense werklik nie verstaan wie is God. Sy ewige bestaan en die ewige verlede en sy ewige bestaan in die toekomst. En die bykie wat ons van verstaan, dit ons kon sien wat hy geskep het, die bykie wat die wetenskap, die bykie wat die medisyne verstaan oor wie God is, oor hoe elke dier, elke mens aan mekaar gesit en aan mekaar geweef is. En toch praat ons in vandagse taal so maklik van die onman daarboe. Ons praat so maklik van miskien sal die oubaas my raak sien. Ek wil vanmorgen vir die kerk van die Here sê, hy is meer as oubaas, hy is meer as onman, hy is God wat die hemel en aarde geskep het. Hy is God wat die aarde in sy linkerhand en die heelal in sy regterhand hou. Hy is God wat in die begin van Genesis gesê, laat daar lig wees, en in 'n oomblik se tyd was daar lig. Hy is die God. Om wonderwerke te verrig of nie te verrig, ons lewe in 'n tyd waar ek glo
vir my in die wereld gebeur, kan dat die laatste uitroep van die eeuwige God wees in die wereld wat sê, kom tot inkeer en die verstaan dat ek het jou lief met alles wat in my is. Die opskrif van die psalm sê, die Here beskerm die gelowige. Vers 1 sê die psalm van Dawid, hoe hy krankzinnig gehou het voor Abimelek en die hom weggejaag het, sodat hy heen gegaan. Onszelf krankzinnig te hou terwijl dat ek nie net alleen was met een wapen by hom, was waarskynlik iets van die gees van die Here in sy gees geleer, want die Here het geweet dat die koning Abimelek of sy hom nie wou gehad het as 'n krankzinnige nie, en dat hy nie kans gesien het om hierdie man by hom te hê nie, en so het Dawid dan ontsnap. Nou hier kom 'n paar wonderlike waarhede uit Psalm 34 vers 2, en daar is een koortje wat geskryf is, getoond sê, is hierop, hy sê, en dis Dawid wat ek op hy sê, ek wil die Here altyd loof. Sy lof sal altyd leen in my mond wees. My siel sal hom beroem in die Here, die ootmoedige sal dit hoor en bly wees. Maar Here saam met my groot en laat ons sy naam verhef. Die naam bo alle name, die naam waarin ek vanmorgen vrygemaak word van sonde skuld, die naam waarin ek vanmorgen vrygemaak word van siekte, van stryd, van smarte, laat ons daar die naam van Jesus vanmorgen oplig en oprig en groot maak en verheerlik, want hy is God, halleluja. Hoor mooi sê in vers 5. Maar voor ek het lees, wil ek vir u sê, Dawid het verstaan wie God vir hom was. Dawid het verstaan dat die respect en die vrees vir die Here is vir hom die krag tot oorwinning, is vir hom die deurbreking tot oorwinning, is vir hom wat die deurslag bied, en wanneer hy verstaan wie God is en hom respekteer en eer vir wie hy is. Ja. Dis seker nie die mooiste om aan te haal of om te sê. En ek wil nie graag ander bespreek of afkraak van die kansel af nie, maar tot my skok in die laatste paar weke agtergekom, dat selfs van hulle wat geestelike musiek maak en vrystel, internasionaal nie werklik verstaan wie die God is wat ons dien. En ter wille van die vrede gaan ek jou naam of die groepse naam nie, nie as jy meer inligting wil hê, kan jy met my praat na die tyd. Ons luister 'n videoklip waarin 'n musiekstuk waar, of sy sing 'n musiekstuk waar hy gek is, waarvan baie hou. Maar die vrou kry kans om te praat oor en haar kerk te bedien oor wie die Here vir haar is in sy hal, en ek gaan net hier daar iets aanhaal wat sy sê. En dan wil ek hier vanmorgen sê, dis waarom die kerk krachteloos is, en dis waarom ons in een posisie is waar jong mense vanmorgen eerder na mooi musiek luister, as om na die kracht en die heerlikheid van die Here te soek. Sy sê die volgende woord, en sy sê, God en Jesus en die Heilige Geest is vir haar soos die genie van Aladdin. Mense sê, wil vir jou sê, as daar die groot God vanoggend besluit, jy het daar asem gehaal, is het vir jou verby.
Sy sê die volgende in verskoon die taal en het stap weg van die kansel, dan moet ek het sê, want ek is bang dat die Heere my nou hier neerslag is. Sy sê dat, en dis iemand baie bekend, dis iemand na wie ons kinders dagelijks luister, dis iemand na wie die en ek dagelijks luister, selfs op Christelike radio, sy sê die volgende woord, en sy sê, and the angels are having farting competitions around the throne, and they are texting one another. Ek wil vanmorgen vir jou sê, as een van die engele van God vanmorgen die daar in die wereld stap, sal ons in bewering en vrees op die man neerval, en op die houtvloer neerval, en sê, Here, wees ons genadig, dat ons nie met Gods genade speel nie, hy is nie die ou baas nie, hy is nie die ou man daar bo nie, hy is God. Halleluja. Hy is God. Daar sê in vers 5, ek die Heere gesoek, en het my geantwoord, en my het al my vrees gered. Maar jy sien, ek verstaan wie God is. Ek het in dit so'n bietjie van benoudheid gehad in die eerste maand van 2021. Bezigheid het so'n bietjie stadig begin op een stadium wat ek gevoel soos dadelijk. Daar was so'n bietjie van een beangstheid wat my beet gepak het. En ek in die reaksie week wat terug het ons nachtmaal gebruik en ons het gebid gesê, Here, help ons deur die tyd. En skielik hierdie week, toe draai ek besigheid. Want toe ek die Here soek, het ek my geantwoord, en het my van al my vrees en al my angs gered. Wil jy die Here vanmorgen loof en prys, ja, halleluja. In vers 6, hulle het hom aangesien en gestraal van vreugde, en hulle aangesig hoef nie rooi van skaamte te word nie. Ek wil jou sê, as jy nie weet wie hy is nie, en jy hom nog oud op die roep, of die ou man, of die ou baas, gaan jy skaam word, wanneer jy hom ontmoet, en jy sal sê, Heer God, wees my genadig, halleluja. En 7 vers, jy het hier die ellendigheid geroep, en die Heer het gehoor, en hy het om uit al sy benauwdhede verlos. Ek wil vanmorgen en daar by die huis, ek is die eerste een met my handen opsteek, en sê, Heer, jy hierdie ellendige sy geroep gehoor, en jy het my uit al my ellende verlos. Halleluja. Vers 8, die engel, hoofletter E, Jesus as die nog nie geopenbaarde Jesus, die hoofengel van die Here, trek een laar rondom die wat hom vrees, en hy red hulle uit, halleluja. Maar hoor wat sê hy, hy trek een laar rondom die wat hom vrees. Was my bedoeling om bang wees vir God? In sekere sin ja, en in ander sin beteken hierdie vrees net dat ons julle achting en een respect vir die Godheid sal kry, want dit is gemaklik om net te grap oor die hemel, te grap oor die ewigheid. Ek wil vanmorgen vir sê, ons is met ernstige sake besig, en ek wil vanmorgen wil soos iemand dit in Engels gesê, die weet, maybe this COVID is the last altar call for this world. Maybe is dit die, miskien is dit die laatste uitnodiging vir een wereld om te sê, kom tot hulle insig, kom tot redding, kom tot aanvaarding van sy redding, halleluja. Die engel van die Here trek hulle haar rondom die wat hom vrees, en hy red hulle uit. Smaak en sien dan dat die Here goed is. Welgesalig is die man wat by hom skuil. Weerkens, Psalm 91, ek verwys die soek, hoe kan ons skuil? O, by die allerhoogste, ek wil vanmorgen vir jou sê, ek skuil nie by jou topie of
Ek stel by die ouma Naboni, ek stel by die God van die hele aarde, ek stel by die God wat vanmorgen die rooi see opgedoof het, ek stel by die God wat Lazarus uit die dood het opgewek het, ek stel by hom wat uit die dood het opgestaan het, ek stel by hom wat die son kan laat stilstaan. Halleluja, dis by wie ek stel. Vers 10. Vrees die Here oor sy heiliges, want die, ek wil jy dit mooi luister, die wat om vrees, het geen gebrek nie. Wow, wil jy nie die Here vanmorgen loof nie? Ek wil vir jou sê, as jy vanmorgen gebrek het, kyk bietjie hoe lyk jou respek vir God. As jy vanmorgen so bietjie swaar kry, kyk bietjie hoe lyk jou saak met die Here. Miskien is dit vanmorgen tyd om te draai en te sê, my God, ek het nie nodig, halleluja, want hy sê vir die wat om vrees. Van hulle is daar geen niks. Halleluja. En wat sê vers 11? Die jong leeus lê armoede en het honger. Hulle wat braaf en vol van hulle self as het julle jong en die leeuw gesien. Hy dink hy is die baas. Hy dink hy verstaan alles. Hy dink hy tree op in sy mag. Maar hoor wat sê die Bybel, die jong leeus lê armoede en het honger, maar die wat die Here soek, het geen gebrek aan enige iets nie. Ek wil die Here vanmorgen loof in die plek. Hulle wat om lief het, het geen gebrek aan enige iets nie. O, ek voel die salving van die Here vanmorgen in die plek. Hulle wat om lief het, het geen gebrek nie. Vers 12, kom kinders, luister na my. Ek wil Jere die vrees van die Jere leer. Wie is die man wat lis het in die lewe, wat daar lief het om die goeie te sien? Bewaar jou tong vir wat verkeerd is en jou lippe dat hulle nie bedrog spreek nie. Ek wil jou vanmorgen sê, kom, ons stil toe bietjie, soos wat ek in skleer het gesê, neem voeta van jou vrees vir Jere. Halleluja. Wyk af van wat verkeerd is en doen wat goed is. Soek die vrede en jaag dit na. En hoor hoe mooi sê in vers 16, die oë van die Here, nie die ou baas nie, nie die ou dopie nie, nie die ou baas, nie die ou man nie. Hy sê die oë van die Here is op die regverdiges en sy ore tot hulle hulp geroep. O, prys hom daarvoor vanmorgen, halleluja. Die aangesig van die Here is teen die kwaaddoeners om hulle gedagtes van die aarde af uit te ruim. God se woord is vanmorgen die waarheid. Hulle roep en die Here hoor, dis die regverdiges, en hy red hulle uit al hulle benoudhede. Die Here is naby die wat gebroken van hart is, en hy verlos die wat verslaaf van geest is. Wanneer laas was jou hart gebroken oor jou lewe? Wanneer laas was jy verslaaf oor wie jy is, oor hoe jy lewe, oor wat jy doen? Vanmorgen praat die Here met die kerk. Hy red hulle wat gebroken van hart is. Vers 20. Seker een van die mooistes in die Bybel en een van die waarstes. En voorkom lees wat ek vir jou sê, het gedink die dag toe die Here begin dien, dit gaan net maanskyn en roos wees, maar ek wil vir jou sê, hy het dit nie
beloof nie, maar hy beloof dat hy jou nooit alleen sal laat nie. En hoor wat sê in vers 20, 29, is die teenspoede van die regverdige, maar uit die almal red die Here hom. Nie wanneer ek tyd het om die Here te dien nie. Nie wanneer ek die botteltjie gaan wryf dat die genie uit die botteltjie kom dat hy my red nie. Nee, wanneer ek om vrees en wanneer ek regverdig lewe sê, sal jou teenspoede daar wees, maar hy sal jou uit almal red. Nou sê ook die regverdige, hy bewaar al sy bene, nie een daarvan word gebreek nie. Kan ons God loof en prys verhoore, die onheil maak die goddelose dood, en die kan die regverdige haat en daar verboet, en die laaste vers, die Here verlos die siel van sy knegte, en almal wat by hom skuil, hoef nie te boet nie. Waar skuil jy vanmôre? By wie skuil jy vanmôre? Roep jy hom aan as die ou baas, die ou koppie, roep jy hom aan vanmôre as die Here God van hemel en aarde, Here van die heerskare, ek wil vanmôre sê Elohim, die magtige God van hemel en aarde, ek wil die naam loof, ek wil die naam prys vanmôre, want U is die God.
skelbel hom. Skelbel hom nie by jou slimme gemeente nie, nie by mense so kopies nie. Skelbel vanmorgen by hom, wat hemel en aarde geskaap het. Ja, ek bring elkeen wat geluister het vanmorgen na die toon Jesus wonderlike naam. Ek wil die naam loof en prijs daarvoor, dat ons beleer, Here, ons respect en ons vrees vir God, die God en die engele, die ewige lig te kreëre, en dat U ons vermoorde rein sal hou, doordat U besluit om ons te kom haal. Ek dank en ek loof U daarvoor, in Jesus wonderlike naam. Amen. Speel nogmaals, terwyl ons afsluit, halleluja, skuil net in U.